dalk die Moervallei? Weet julle dalk wie daar so bly? Thuis in sy moehuisie, daar is hy. 'n Vriend soos min en 'n held daarby, dit is Moomin. 'n Liewe love Moomin. Weet julle wat die tyd is hier? Vernader skuif vir 'n avontuur. Wie laat ons kraai van pure plesier vir 'n storie van sy nuutste gier? Dit is Moomin. 'n Liewe love Moomin. Dit is Moomin. 'n Liewe love Moomin. Dit is Moomin. 'n Liewe love Moomin. Moo mama moo papa moo my my my. Boe boe en snip snap en stinkie daarby. Almal bly saam in die Moervallei, saam met Moomin. Moo mama moo papa moo my my my. Boe boe en snip snap en stinkie daarby. Almal bly saam in die Moervallei, saam met Moomin. Moo mama moo papa moo my my my. Boe boe en snip snap en stinkie daarby. Almal bly. Papa lê alweer in balke saag soos hy snor. Hy droom seker. Hy het gistermiddag ook gelê en slaap. Miskien pla die weer hom. Ja, seker te warm. Ek hoop nie hy is bekommerd oor iets nie. Oh, my slaap nie as jy bekommerd is nie. Mens doen iets aan jou bekommernis. Moemama was reg. Pappa was bekommerd. En hy het gedroom. Dis waaroor hy gedroom het. 'n Vuurtoring. Ag ja, 'n vuurtoring. Wat praat moe papa nou van 'n vuurtoring? Ons gaan na een toe, my. Wanneer? Dadelik, my kind. Ons moet net uitvind waar een is. Mamma, ons verveling is nou verby. Wonderlik ou man, maar ek is nie verveeld nie. Maar jy is. 'n Vuurtoring, my liewe vrou. Dink net hoe lekker gaan ons daar bly. Vuurtoring, sien Ja, en ek gaan 'n dik boek daaroor skryf. 'n Vuurtoring, 'n vuurtoring. Dit klink wonderlik. Klink vir my weer eerder asof hy 'n paar varkies verloor het. Sommer 'n hele paar. Boeboe! Boeboe! Jy klink so vreeslik opgewonde. Kom vertel nou vir my wat gaan aan, Moomin. Ek is so bly. Pappa wil ons almal na een of ander vuurtoring toe vat. Maar dit klink wonderlik. Pappa gaan 'n lekker dik boek daaroor skryf, sê hy. 'n Boek oor die vuurtoring en al die skepe en so aan. Sukkel hy 'n bietjie met die storie van sy lewe op die oomblik of wat gaan aan? Seker, maar ek dink hy's verveeld ook. Hy soek 'n nuwe ervaring. Pa hou van nuwe goed. Pa's en ma's is daarom partykeer verskriklik snaaks. Nou gaan ons almal lekker op die vuurtoring se eiland kan bly. Dan wys ons lig vir die skepe waar gevaarlike rotse is. Is dit so? Ek wonder wat die vuurtoringman gaan sê as die spul van julle sak en pak daar gaan intrek. Ook is seker hy sal verskriklik bly wees daaroor. Kan jy dink hoe alleen hy daar moet voel? Ek sal die heel dag met hom sit en gesels. Miskien bly hy so eenkant omdat hy hou daarvan om alleen te wees. Het jy al daaraan gedink, Moomin? Ja, alleen wees kan lekker wees. Ek hou ook partykeer daarvan. Ek het nooit geweet jy hou van alleen wees nie. Maar ek wil nie te lank alleen wees nie. O, dis nie vir my sleg nie. Ag, jy praat sommer. Boeboe, kom saam met ons asseblief toe. Na verlate vuurtoring toe. Toe. Hy's hier. Nee, hier is die eiland. Wat? Dit? Die klein dingetjie, dit lyk vir my eerder na 'n stuk vleem as hierdie. En hoe lank sal dit ons vat om by die eiland uit te kom, o, pappa? Nou, as die wind lekker waai, miskien so 2 dae. Seker nie meer nie. Die eiland is darm maar baie klein. Nee, dit lyk maar net so klein. O, ek sien. Maar hoe op aarde gaan ons weet waar die eiland is, moe pappa? Wel, ek het 'n kompas hier iewerste. En snags kan 'n mens natuurlik die lig van die vuurtoring sien. Dan seil 'n mens in daai rigting. En dan het julle die hulp van 'n ou matroos by julle. Wie is hierdie ou matroos? Wel, ek is nie vreeslik jonk nie. En ook nie 'n matroos nie. Is jy bang? Lyk dit miskien so, hè? Hoe lank dink jy sal ons daar bly, pappa? So 'n maand. Vir 'n maand sal ons natuurlik baie kos moet saamvat, hoor. Ai, mamma, ek dink dis meer as genoeg kos daai. Wat dink julle? Bly daar miskien iemand? Wat 'n simpel vraag. Natuurlik bly daar iemand. Daar werk mos iemand in die vuurtoring. 'n Wonderbaarlike siel wat stoksiel alleen daar bly in die wind en die weer, net om die skeep en die skeepvaders van vernietiging te red. En dit moet 'n snif snif. Dag sê dokter Wetals. Ek dink jy's by die huis besig om in te pak en nou lê jy hier. Nee, wat dokter, ek gaan nie die keer saam met hulle nie. Hulle moet maar sonder my gaan. Maar hoekom wil jy nie snif snaf? Selfs Boeboe gaan saam met hulle. Ek is te besig om saam met hulle te gaan. Te besig. Ag man, jy's sommer 'n bangbroek dis al. Dis ek. En jy's 'n pyn in die nek. En ek probeer baie hard om 'n pyn in die nek te wees, veral een in joune. Ai tog, moenie so katterig wees nie, kinders. Ek moet liewer maar bly want ek kan tog nie goed swem nie. Ai, jy is darem maar simpel. Dit maak mos nie saak as jy nie kan swem nie. 'n Ou hang mos aan die roeispane en goed as die boot omval. En wat as dit wegdryf van julle af? Maar ons sal mos 'n lewensgordel ook om jou sit, man. O ja, en wat wil jy moet ek doen as die haie my begin jag? Nee, kyk, ek weet ek is nou nie jy's 'n kenner nie, maar ek kan jou dit sê, daar is beslis nie 'n enkele haai hier in die see by ons nie. Dit lyk vir my die weer is doodreg vir ons seereis, julle. Wanneer kom moe mamma hulle nou? Toe maar, ons is darm nog nie laat nie, my kind. Is dit nie te swaar nie, Snifsnaf? Ag nee, wat moet mamma, dis sommer Jy lig. weet, ons gaan so lank weg wees. Ek sal bly wees as jy in die huis sal gaan bly en ons goed vir ons sal oppas. Hoe lyk dit? Dink jy jy sal dit kan doen, Snifsnaf? Natuurlik. Ai, weet julle, ek het 'n hele bak vol pannekoek en stroop op die tafel en die kombuis vergeet. Sal jy dit dalk vir my kan eet, Snifsnaf? Ek sal probeer, moe mamma. Sê hy asof hy sal sukkel. Jy los net die grondboontjie botter uit, hoor. Nou maar goed, liewe vriende, hier gaan ons. Die wind sal ons nou help, julle sal sien. Wees versigtig en kom gou terug, julle. Goed, ons sien jou oor 'n maand. Onthou tog om die vensters toe te maak as dit reën hoor, snif snaf. Goed. Reg, julle kan ophou roei. Doei! Kom terug, ek wil saam met julle gaan. Kom terug. Doei! Ek wil saam gaan. Kom terug. Kyk julle, Snifsnaf waai vir ons. Ag, hy's so 'n liewe kind. Ja, kyk hoe waai hy vir ons julle. Kyk net. Tata Snifsnaf, tada! Lekker bly. Ek waai nie vir julle nie. Kom terug. Kom haal my julle. Jy raak nie aan die grondboontjie botter nie, hoor. Dit help nie, hy kan jou tog nie hoor nie. Nee, wat man, hy kan darm nou seker ophou waai. Vir wat gaan hy so te kere? Ek sou liewer wou verdrink as om alleen hier te sit. Hier lê die oseaan in al sy glorie om ons. Al wat ons nou nog nodig het is 'n bietjie musiek. Papa, is ons nou besig om reguit op die eiland af te pyl? Ja, my kind, en ons seil bol mooi uit. Alles is voor die wind. Weet julle as die wind so aanhou waai, is ons môre vroeg daar. Ek dink jy's reg, my kind, maar dan moet die wind net nie vannag gaan lê nie. Die wind druk nog lekker, papa. Jy kan dit weer sê, my kind. Ons kan regtig ons sterre dank vir hierdie lekker wind. Jo pappa, dit sal darem baie lekker wees as ons in die donker by die eiland aankom sodat ons die vuurtoring se lig ekstra goed kan sien. Ja, dit sal baie lekker wees, my kind. Dink pa ons sal dalk. Miskien sal ons. Daar gaan lê die wind. Ja, is daarom vir my snaaks dat dit so skielik gaan lê het. Moet ek en Moeme nou maar weer begin roei? Nee, wat? Ek dink ons moet miskien liewer nou 'n bietjie gaan slaap. Nou goed, gaan slaap pa so lank dan hou ek en Bobo die eerste skof wag. Snaaks dat die wind gaan lê het. Dit raak nou mistig ook. Nee, ek dink jy is reg. Ons kan souwaar nou nie eens meer die sterre sien nie. Toe gaan slaap nou. Vir wat sit jy nou regop? Ek dink ek hoor iets. Regtig? Ja, ek hoor iets, daar's iets reg hier voor ons. Snaaks, ek sien niks nie. Ek ook nie. Maar ek hoor beslis iets. Ek ook nou. En is glad nie ver van ons af nie. Ai, staan op, julle word wakker, moe pappa. Wat gaan nou met jou aan? Kom slaap jy nie my. Ek het iets gehoor, julle twee moet nou dadelik opstaan. Jy droom seker by my. Is die man moe pappa, ek droom glad nie. Dis 'n skip wat ek hoor en hy kom al hoe nader aan ons. 'n Skip. Hy is die kant en ek is bevrees my droom nie. Hy pyl reguit op ons af. Ons aarde, jy is so waar reg. Ons moet 'n teken of iets gee dat hulle weet ons is hier. Miskien sal hulle ons hoor as ons almal hard saam skreeu. Hier is hy. Oh. Dis te laat om te skree. Hy is so groot. Hy gaan in ons vasvaar, julle. Wat gaan ons doen? Kyk, hy gaan ons omstaan. Daar is niks wat ons kan doen nie. Maak gereed om te swem, almal. Ai, lê plat by my. Los my uit man, ek wil gaan Jy stil. Nee. Hæ? Wat op die aarde gaan aan? Hoekom stamp hy ons dan nie? Die skip het ons gestamp. Wat? Ek sê die skip het ons klaar gestamp. Hy's by ons verby. Hy was daar en kyk waar is hy nou. Maar hy moes tog teen ons vasgevaar het. Ek meen, hoekom het ons dit dan nie gevoel nie? Ek wonder of daar ooit iemand op daai skip is. Daar's geen lig of teken van lewe nie. As julle my vra, sê ek vir julle dis 'n spookskip. 'n Spookskip. Nou, miskien is jy reg. Hy moes teen ons vasgevaar het en ons het niks gevoel nie. En niks oorgekom ook nie. So ware spookskip. Ons het 'n spookskip gesien. Mens, ag ons. Dis sowaar die laaste ding op aarde wat ek verwag het. Pa, beteken dit nie gewoonlik iets slegs gaan gebeur as 'n mens 'n spookskip of 'n ding sien nie? Ag, Moomin, is jy 'n ou babietjie? Is jy nou alweer besig met jou ou vrou stories? Maar weet julle, ons is regtig gelukkig dat dit nie 'n gewone skip was nie, want as dit een was, was ons almal nou in die water gewees. Ons ou bootjie sou heeltemal stikkend gewees het. Dis waar, ek het nooit so daaraan gedink nie. Hou op met julle gekerm. Ek dink weer is fantasties. Wat gaan nou aan? Hoekom lag julle twee dan nou so hard? Ag, sis, julle is nou ongeskik, sê vir ons wat gebeur het dat julle so lag toe. Sien nou hoekom lag julle alleen? Ai tog, hulle is nou regtig startig. Sjoe. Kyk net hoe mooi blink die sterre. Ja, die mis is ook nou weg. O, oh, my goeiste. Daar raak ek so waar aan die slaap. Ja, dis weer een van daai pragtige helder dae. Dis ons vuurtoring. Kom aan julle, staan op. Ek kan ons eiland sien. Kom aan, opstaan, kom nou. Hy gooi dit is al laat. Kyk net hoe hoog sit die son al. Kyk, daar's die vuurtoring al. Iets is verkeerd. Ons was heel nag langs die eiland. Hoekom het ons dan nie die vuurtoring se lig gesien nie? Dit lyk so wonderlik, ouens. Ek kan nie meer wag nie. Goed, almal nou op julle poste. Kom aan, roei nou almal. Ahoy! Dis snaaks. Wat sou dit wees? Hoe bedoel jy wat sou wat Hoe wees? pappa, ons boot het nie gisterand beweeg nie. Ons lê mos nog op dieselfde plek. Dis reg, die wind het ons gaan lê, ons boot kon nie verskuif nie. Nou ja, hoekom het ons die vuurtoring se lig dan nie gesien nie? Die mis het mos later gelig. Ja, Boeboe, ek moet erken dit is snaaks. Ons moes die lig kon gesien het. Ek het lankal al vir julle gesê ek verstaan nie hoekom ons die vuurtoring se lig nie kon sien nie. Ons sal vir hulle vra as ons daar kom. Daar moet 'n goeie rede daarvoor wees. My mens reg, dit is snaaks. Dit raak al hoe interessanter. Dink net, dalk is die lig stikkend en dan kan ons hulle help om dit reg te maak. Ek sien iemand daar aan die ander kant. Kyk. Ja, hulle is besig om vis te vang. Kom ons gaan vra vir hulle van die vuurtoring. Hulle ken seker die wêreld hier rond goed. Kom ons roei bietjie nader. Dan vra ons vir hulle. Hoe lyk dit by die visse darm? Dag sê, vang julle iets? Nee, maar is vir ons lekker op die see vroegoggends. Ja, dit is. Miskien kan julle vir ons iets verduidelik. Hoekom het die vuurtoring se lig nie gisterand gebrand nie? Die vuurtoring, altyd die vuurtoring. Ai. Hoe sê? Ek hoor nie so mooi nie. 'n Mens moet dit aansteek voor dit sal brand. Daar het julle dit. Dit was nie aangesteek nie. Daai vuurtoring se lig brand nooit nie. sien julle daar soos hy nou lyk, so lyk hy maar altyd. Hy brand nooit nie. Nooit nie sê. En nou maar wat doen die man wat in die vuurtoring werk dan? Hoe het julle gedink daar werk iemand? Daar werk niemand nie. Wat? Dis onmoontlik. Nee, regtig meneer, hy brand nooit nie. Glo my maar, ek hou hom al baie jare lank dop. Al sê my nog iets. Bly julle op die Jy eiland? vra te veel vrae, man. Wat vra jy mens so uit? Oh. Ja, ek het myself nooit eens voorgestel nie. My naam is Moe Papa, meneer. Jammer, ek is op pad na die vuurtoring toe om daar werk te gaan doen, jy sien. Dan kan jy ook maar omdraai. Jy mors net jou tyd daar die werk daarso. Oh, nee, jy verstaan verkeerd. Ek het my eie werk saamgebring. Ek skryf. Ek gee nie om wat jy doen nie. Gaan terug. Dis nie die plek vir jou die nie. Wag, wag eers, moenie gaan nie. Nee, moenie so skree nie, pappa. Jy jag sy vis weg, my skat. Oh, ekskuus. Kom ons roei nou na die eiland toe, dan eet ons ons ontbyt daar. Snaakse twee daai. Ek dink die ou man is miskien van sy trollie af. Daar's die pad wat lei tot by die vuurtoring. Sien moe pappa. Ek dink ons moet eers gaan kyk. Toe, wat sê julle? Ons los al die goed hierso en dan gaan ons eers na die vuurtoring toe. Los dit daar, dis 'n vrot pompoen. Julle is te vet. Ek wen. Ek verstaan nie. Hoekom word jy altyd so vreeslik kwaad as iemand jou oor die vuurtoring uitvra? Vir wat vra jy my dit? Jy weet dit het niks met jou uit te waai nie. Ek onthou nog baie goed hoe kwaad jy geword het die eerste keer toe ek jou oor die vuurtoring uitgevra het. Daai dag was ek so bang vir jou dat ek wou weggehardloop het. As jy weet ek hou nie daarvan om daaroor te praat nie, hoekom praat jy daaroor? Nee, ek sal nie hier kan bly nie. Hier is te veel rotse. Vir wat moe mamma? 'n Tuin maak. Dag sê daar. Is iemand by die huis? Hallo. Daai rooikop seunskind was reg. Kyk hoe lyk dit. Hier's nie 'n siel wat hier bly nie. Snaaks dat die deur nie gesluit was nie. Gewoonlik sluit mense mos. Dalk was hier 'n monster gewees. 'n Monster. Ag, sies my man, jy probeer my altyd bang maak. Toe maar, moemetjie, jy moet jou net nie aan haar steur nie. Ek kan nie help nie, ek word vreeslik bang. Wel, ou bangbroekie, druk maar jou ore toe want ek het iets wat nog erger is om vir julle te vertel. Nou maar vertel dit dan net saggies. Die man wat hier werk is nog hier. Maar hy lê daar bo in sy kamer in kerm. Hy lê al baie maande lank aan 'n verskriklike siekte en hy kan nie opstaan nie. Nou lê hy maar net daar en hy word elke dag baarder en vuiler en swakker. En die mure loop oor hom en die aakligste goggas maak nes in sy ore. En die rotte Bly stil, Maggies. Ja, wat jy's nou sommer regtig as prins. Ek het nogal van die storie gehou. Jy kan dit maar in jou boek gebruik, moe pappa. Klaar. Vertel my gou wat het sy als gesê, Moemin? Nee, wat moe, dit gaan jou net bang maak. Moenie die bangmaakstukke vertel nie. Vertel my net die lekker stukke toe. Wag, waarna toe gaan jy nou, moe pappa? Hè? Luister nou mooi, julle. Bly julle nou eers hier. Ek gaan eers gou die lamp daarbo opsteek. Dis duidelik dat hier niemand bly nie. As ons aan die plek mooi aan die kant maak, dan kan ons hier so bly. Wat sê julle? As julle lus het ons hier by hierdie vuurtoring werk. Ja, Wonderlik. lekker. Versigtig, kinders, moenie so hardloop nie, net dan kry julle seer. Lekker. En dit? Gaan Moepapa dit regkry om die vuurtoring se lig te laat brand? En waar is die man wat daar gewerk het? Het daar dalk iets met hom gebeur?